Vandag op Top Stories, 'n helder groen flits en wat lyk soos 'n vuurbal wat uit die lug val, het Oos-Kaapenaars die afgelope week aan die gons gehad. Was dit 'n vreemde vleiende voorwerp of is daar 'n logiese verklaring? Goeiemiddag. Die rampbestuurspan van die Kouga munisipaliteit het 'n soektog na die oorblyfsels van wat moontlik 'n meteoriet kon wees opgeskort, ten spyte daarvan dat verskeie getuies Sondag aand net voor 9 in verskeie dele van die Oos-Kaap 'n vreemde verskynsel gesien het. Inwoners van Patensie, Port Elizabeth, Jeffreys Bay en Uitenhage beskryf almal breedweg dieselfde knal en 'n helder flits. 'n Inwoner van Port Elizabeth het beeldmateriaal van Sondag aand se flits as ook een 4 dae van tevore wat sy vir ons gestuur het. Ons CCTV-kameras het hardloop 24 ure 'n dag. Donderdagoggend het my staan en kyk, het ek gesien hier 12:50 'n verskriklike helder lig of voorwerp net uit die lug uitgekom, gelyk asof hy ontplof en verdwyn. Party mense het gevra of dit 'n UFO is, party mense het gevra of dit 'n meteoriet is. En gisteroggend het hulle gepraat van die lig wat Sondag aand 8:45 se kant blou-groen geraak het. Ek het onmiddellik na my CCTV-kamera toe gegaan, presies 20:46 sien jy waar die hele lig vir 'n paar sekondes letterlik van kleur verander en dit verdwyn ewe skielik. So was dit 'n meteoor? Hoekom kan niemand die meteoriet dan opspoor nie en kan dit weer gebeur? Aan die verslae en die video wat ons gesien het, lyk dit nogal heel waarskynlik of dit 'n meteoor is en selfs wat ons klassifiseer as 'n vuurbal wat byvoorbeeld helderder is as Venus op sy helderste. In uiterste gevalle kan ons selfs praat van 'n bolide, veral in hierdie geval waar dit gedisintegreer het en waar die klank sigbaar is dit heel waarskynlik dit. En dit kan geassosieer word met 'n meteorreën wat op die oomblik aan die gang is en die meteorreën is natuurlik heel wat is redelik algemeen en vuurballe reg oor die wêreld skat hulle is omtrent 500 000 per jaar. Dit word net nie altyd gesien nie. Natuurlik 'n groot deel van die aarde is met water bedek wat mense hulle sal mis. As ek kyk na vorige gevalle, sal ek skat die klip wat ingekom het moet so in die omgewing van 'n spanspek tot 'n sokkerbal in grootte gewees het. Tweet vir ons jou meteorreën foto's en video's met die hitsmerk Top Stories by Netwerk 24 of e-pos nuus by netwerk24.com.